En vanaand gaan ons dit verder neem as ons ook dan praat van Jesus is. Johannes 8 vers 51, Jesus is aan die woord en hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, as iemand my woord bewaar, sal hy die dood in der ewigheid nie sien nie. Toe sê die Jode vir hom, nou weet ons dat u van die duivel besete is. Abraham het gesterwe. En u moet onthou, Abraham was in hulle oë en ook in der waarheid, so was hy hulle vader. Dis waar hulle vandaan kom. Vader Abraham. Abraham het gesterwe en die profete. En u sê, as iemand my woord bewaar, sal hy die dood in der ewigheid nie smaak nie. Is u dan groter as ons vader Abraham wat gesterf het? En die profete het gesterwe. Vir wie gee u uself uit? Jesus antwoord, as ek myself verheerlik, is my heerlikheid niks nie. Dit is my vader wat my verheerlik, van wie julle sê dat hy julle God is. En julle ken hom nie, maar ek ken hom. En as ek sê dat ek hom nie ken nie, sal ek soos julle 'n leenaar wees. Maar ek ken hom en bewaar sy woord. Abraham, julle vader, het hom verheug dat hy my dag sou sien. En hy het dit gesien en hom verbly. Hou net die vinger eers daar. Abraham, wat duisende jare voor Jesus geleef het. Hoe kan Jesus sê, Abraham het my dag gesien en hom verbly? Weet u dat Abraham Jesus gesien het? Weet u waar het hy hom gesien? In Genesis 22, waar Abraham sy seun Isaac neem om geoffer te word op die berg Moria. En as u nou 'n studie sou gaan maak van die berg Moria, sal u sien dat Abraham het Isaac op Golgotha geoffer. 'n Tipe, 'n voorafskadubeeld van wat waarlik sou gebeur. En onthou u toe Abraham vir Isaac wou doodmaak en die Here hom keer en hy sy oë ophef, wat het hy gesien? 'n Ram wat met sy horings in 'n bos vasgehaak is. Maar weet jy, hy het verder as dit gesien, want dis hoekom hy in Genesis 22 vers 14 sê, die Here sal voorsien. Eintlik letterlik, op die berg van die Here sal dit voorsien word. En wanneer Abraham vir Isaac neem na hierdie berg, en Isaac vra, waar is die lam? Wat antwoord Abraham hom? God sal vir homself 'n lam voorsien. Daar in Genesis 22, toe Abraham sy oë ophef van die altaar van sy seun af, toe sien hy duisende jare in die toekoms en hy sien Jesus, wat op daardie selfde presiese plek sy lewe sou aflê. En daarom sê Jesus, julle vader het my dag gesien en het om daarin verbly. En eintlik sê, en julle wat my nou sien, julle word kwaad oor wat ek vir julle sê, oor hierdie openbaring. Vers 57 sê, toe sê die Jode vir hom, u is nog nie 50 jaar oud nie en u het Abraham gesien. Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, voordat Abraham was, is ek. Hulle het toe klippe opgetel om hom te stenig. Maar Jesus het stilletjies uit die tempel gegaan en tussen hulle deurgeloop en so het hy vertrek. Vers 58, voorwaar, ek sê vir julle, voordat Abraham was, is ek. Ons het vanmôre gesien dat die Here openbaar homself deur
'n vreemde verskynsel aan Moses daar in die woestyn. 'N brandende doringbos. Eksodus die 3de hoofstuk. En hy maak homself aan Moses bekend as die God van nou. Eksodus 3 vers 14. Gaan sê vir my volk, ek is wat ek is. Ek is het my na julle gestuur. Maar die prentjie is nog baie duister. Want toe Moses van daardie plek al weggaan, al wat in sy gedagtes vasgesteek het, is 'n vreemde natuurverskynsel, 'n doringbos wat brand sonder om uit te brand. Maar nou kom die apostel Paulus in Hebreërs 1 vers 1 en hy sê nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd tot die vaders gespreek het. En Eksodus 3 is een van daardie maniere. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd tot die vaders gespreek het, tot die profete, en Moses was 'n profeet, en deur die profete, spreek hy in hierdie dae, deur wie? Deur sy seun. Deur Jesus Christus, sy enig gebore seun. Hoe wonderlik is dit, dat die Here nie, die Here God, nie 'n brandende doringbos is in die verre verlede nie. Nie iemand wat ons werklik kan identifiseer as ons na daardie verskynsel kyk nie. Iets vaags. Maar dat hy na ons toe kom en vir ons kom wys wie hy is en hoe hy lyk. Dat hy nie net Israël se elende en sy gebondenheid en sy slawerny in Egipte raak gesien het en daarop aggegee het nie. Eintlik was daardie hele verhaal ook maar 'n prentjie van dit wat duisende jare daarna sou gebeur. Van God wat self gekom het om ons te kom soek. Dit is hoekom die woord van die Here vir ons leer in Lukas 21 vers 19 vers 10. Lukas 19 vers 10 sê hy, die seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Wat 'n groot God dien ons nie. Wat 'n liefdevolle Skepper en hemelse Vader wat aan die einde van die dag self na hierdie aarde toe kom in sy seun Jesus Christus. God kom word vlees soos ek en jy. Die woord van die Here sê vir ons in Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Jesus Christus is die vlees geworde woord en dan sê vers 14 van Johannes 1 en die woord het vlees geword en ons het sy heerlikheid aanskou. Ons het God gesien. Dis wat Jesus onder andere kom doen het, om vir ons te kom wys hoe lyk God. Ons het sy heerlikheid aanskou. Baie plat vertaal kan ons sê, en ons het gesien dat God mooi is. Het jy al gesien hoe lyk die prentjies van ander gode wat mense aanbid? Gedrogte boomstompe, diere figure, afskuwelike gesigte. Maar Johannes sê ons het hom gesien. Ons God is so ontsettend mooi. Nie maar net 'n brandende doringbos nie.
Maar een wat ons kom soek het, wat onder ons kom woon het, onder ons kom tent opslaan het, dis wat Johannes 1 vers 14 sê. Vers 18 van Johannes 1 sê, niemand het God ooit gesien nie, maar die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. Van die ander vertaling sê, die het hom bekend gemaak. Van die ander vertaling sê, hy het vir ons kom wys wie God is, Jesus. Die Hebreërs skrywer skryf in Hebreërs 1 vers 3, nadat hy vir ons gesê het, God het op baie maniere en baie tye in die verlede met ons gespreek deur baie dinge. En nou spreek hy deur sy seun, dan sê hy in vers 3, hy wat die afskynsel van sy heerlikheid is, van God se heerlikheid, en die afdruksel van sy wese. As het ware, met alle respekte gesê, die rubberstempel, dis wat daardie woord afdruksel impliseer, dat Jesus Christus die Seun is die afdruksel van die wese van God. En in Johannes 14 vra Filippus vir die Here, toon ons die Vader, en dan sê die Here Jesus vir hom in Johannes 14 vers 9, die middelste gedeelte van daardie vers, Filippus, hy wat my gesien het, het die Vader gesien. As u wil weet, hoe lyk Jesus, hoe lyk die Vader, kyk na Jesus. As u wil weet, hoe lyk God, kyk na Jesus. Hy is God, wat mens kom word het, die God, mens. Na so baie mense wat in hierdie uur waarin ons lewe steeds sê dat Jesus nooit gesê het dat hy God is nie. Ja, dat hy nie God is nie. Ek glo u gaan vanaand net uit die evangelie van Johannes sien dat dieselfde God van Exodus 3 vers 14 wat gesê het, ek is wat ek is, is die Here Jesus Christus. Hy is die groot ek is. Hy kom in Johannes 6 vers 35 en hy sê, ek is die brood van die lewe. Nou as jy hier 'n bietjie meer ingewikkeld wil raak, in teologiese taal praat ons van die sogenaamde ego eimi uitsprake van Jesus. Ego in die Grieks is ek. Eimi, ek is. So elke keer as jy in die evangelie van Johannes hoor dat Jesus sê ek is, dan kry jy daar die twee Griekse woordjies wat sê ego eimi. En letterlik sê hy, ek is. Altyd 'n terugverwysing na Exodus 3 vers 14. En wanneer in Johannes 6 vers 35 sê, ek is die brood van die lewe, dan sê hy, ek is die brood van die lewe. As iemand na my toe kom, sal hy nooit honger kry nie. En as iemand na my toe kom, sal hy nooit dors kry nie. Daardie soeke wat in elke mens se hart is. Augustinus die kerkvader het gesê, daar is in elke mens se binneste is daar 'n holte, 'n leegte. En dit kan alleen deur God gevul word. Elke mens wat geleef het en ooit sal lewe, en u wat vanaand hier sit, as u nog nie by die Here uitgekom het nie, dis daardie ding wat jou so rondjaag, daardie leegte in jou binneste, daardie holte, daardie leemte, daardie tekort, dis omdat jy nog nie van die brood van die lewe geëet en van die water van die lewe gedrink het nie. En wanneer Jesus voor net sulke gebroke mense staan soos een ek, dan is dit God wat aarde toe gekom het
die groot ek is. Wat sê ek? Ek is ego I me. Ek is die brood van die lewe en die water van die lewe. As jy aardse brood eet, is jy net nou weer honger. Maar as Jesus Christus in jou lewe is, is jou siel versadig met die goeie. Hy sê in Johannes 8 vers 12, hy sê, ek is die lig van die wêreld. As iemand my volg, sal hy sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar hy sal die lig van die lewe hê. Hoe is die wêreld nie deur alle eeue heen vasgevang in duisternis nie? Hoe kan ons maar nie terugkyk oor die geskiedenis en 'n donker prentjie sien nie? En dit word al hoe donkerder. Maar dank die Here, hy wat die groot lig is, hy wat in die begin gesê het, laat daar lig wees. Hy staan skielik midde in 'n donker wêreld en hy nooi mense wat rondtas in die duisternis, rondtas in hulle gebondenheid, rondtas in hulle sonde en hy nooi hulle en hy sê in Johannes 8 vers 12, ek is, ego I me, ek is die lig van die wêreld. As jy my volg, sal jy nie in die duisternis wandel nie. As jy vanaand in die duister, tas jy rond, die geen rigting nie. Vanaand is daar 'n God wat jou uitnooi. Sy naam is Jesus. Ek is die lig van die wêreld. Maar meer as dit, in Johannes die 10de hoofstuk vers 9, sê Jesus vir sy luisteraars, ek is die deur. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word en hy sal ingaan en uitgaan en hy sal weiding vind. Johannes 10 vers 9. En let op, daar staan nie geskrywe, ek is 'n deur nie. Asof daar nog sogenaamde deure is nie. Net in hierdie week, in 'n Afrikaanse koerant, Netwerk 24, word die naam genoem van 'n professor van 'n groot Afrikaanse kerk. Sy naam is professor Gaum, wat gesê het, hy stem saam met wat Desmond Tutu gesê het, naamlik dat Jesus is nie die enigste weg tot saligheid nie, maar dat hy maar net 'n weg is, ewenwel 'n unieke weg, maar nie die enigste weg nie. Luister, dit is nie wat die woord van God sê nie, dis nie wat Jesus self gesê het nie. Ja, Jesus, wat God is, wat hom vereenselwig met Exodus 3 vers 14, die groot ek is, sê hier prontuit voor alle mense, ek is die deur, die enigste deur. Daar's geen ander deur nie. Maar as jy deur hom ingaan, sal jy gered word. Luister vanaand, die deur staan oop, ook vir jou. Die deur is nog vanaand oop, vandag in hierdie uur, die oomblik wat jy hierdie woorde hoor, is daar 'n geopende deur wat wink en wat roep en wat sê, wil jy nie maar ophou ronddwaal soos 'n skaap nie? Wil jy nie maar opstaan uit jou verlore toestand en deur die deur beweeg en gered word nie? Ego I me. Ek is die deur. Johannes 10 vers 11, twee verse verder, sê Jesus vir daardie selfde mense, ek is die goeie herder. Weer eens, ek is die goeie herder, en dan kwalifiseer hy dit, dan sê hy, en die goeie herder lê sy lewe af vir die skape.
hoe wonderbaar is ons God nie. Wat verlore skape jou en my kom soek het. Meer as dit, in ons plek ter wille van ons gesterf het deur God, vervloek en gestraf is deur aan 'n kruishout vrywillig te gaan hang, sy lewe af te lê. Hierdie selfe Johannes 10 vers 18 sê, niemand neem my lewe van my af weg nie. Ek lê dit uit myself uit af. Ek is die goeie herder. En hoe kosbaar is dit nie elke keer as ons in Israel kom en het gebeur dat ons by 'n skaaptrop verbyloop, dat jy sien die herder loop voor en die skape volg hom. En op 'n dag toe sien ons, maar dis nie altyd so nie. Hier is 'n trop skape en daar is iemand wat hulle aanjaag. En ons vra maar, ons het dan geleer dat in die Bybelse tyd het die herder voorgeloop. En die gids sê vir ons, daardie skape is nie op pad na 'n weiveld toe nie. Hulle is op pad na die slagpale. Want jy sien, die woord van die Here sê in Johannes 10 vers 10, die dief het gekom te slag en te steel en te verwoes. En dis wat jy in daardie gedeelte lees, die dief kom nie by die deur in nie. Maar hy klim van die ander kant af in en die skape volg hom nie. Want hulle ken nie sy stem nie. En dis waar jy die duiwel met jou op pad is. As die Here nie jou herder is nie, is die Satan die een wat jou aanjaag hel toe, slagpale toe. Maar hoor vanaand, Jesus is die goeie herder. En hy nooi jou om hom te volg. Hy is nie net die goeie herder nie. Hy sê in Johannes 11 vers 25, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. Weer eens daardie ego aimi uitspraak. Ek is die opstanding en die lewe. As jy in my glo, sal jy nooit sterf nie. Al sterf jy, sal jy lewe. Want hy gee aan sy kinders die ewige lewe. Net God kan lewe gee. Waar wil jy dit meer duidelik hê as hier dat Jesus homself God noem, want net God kan lewe gee, wie in my glo, ek is die opstanding, ek is die lewe. Wat 'n troos, wat 'n voorreg om by 'n kind van God se graf te staan, by sy begrafnis te wees, sy begrafnis te hou. Ons harte is seer, dit bly pynlik. Maar wat 'n heerlike versekering. Dis net 'n liggaam wat ons in die aarde bære. Daai persoon se God is die opstanding en die lewe. Al het hy gesterwe, lewe hy. Daarom kan Paulus in Filippense 1 hier vanaf vers 20 praat hy daaroor, hy sê, ek het 'n verlange om heen te gaan en by die Here te wees. Die groot ek is. Jesus het hom vir ons kom wys. Hy tussen ons kom wandel. Ons het gesien God is mooi. Johannes 14 vers 6. Ek is die weg. Weer eens soos by die deur se geval, nie 'n weg nie. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. Nie deur Mohammed nie, nie deur Boeddha nie, nie deur Hari Krishna nie,
nie deur meer as 3 miljoen heidense Hindoe gode nie. Net een weg. Dis wat Handelinge 4 vers 12 sê, daar is geen naam onder die hemele, onder die mense gegee waardeur ons gered kan word nie, behalwe die naam van Jesus. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is. In Johannes 15 vers 1 sê hy, ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Ek is. Vers 5 sê hy, ek is die wynstok en julle is die lote, wie in my bly dra veel vrug, sonder my kan julle niks doen nie. Ek is. Eksodus 3:14. Die wynstok, die lewegewende wynstok, as jy in hom ingeplant is, sal jy waarlik lewe. Sonder hom kan ons niks doen nie, hy is ons lewe. Is dit nie wat Paulus aan die Kolossense skrywe, toe hy gesê het, in hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Die wynstok. Maar weet jy, waar hy eintlik pront uit sê, dat hy God is, is in Johannes 13. As Johannes 13 gaan lees, dan vertel die Here vooruit, wat met hom gaan gebeur. En dan sê hy in vers 19, van nou af sê ek dit aan julle, voordat dit gebeur. Net in die vorige vers vertel hy vir hulle hoe dat Judas hom gaan verraai. Dan sê hy in vers 19 van Johannes 13, van nou af sê ek dit aan julle, voordat dit gebeur, sodat wanneer dit gebeur, julle kan glo dat dit ek is. Ego eimi. Ek sê dit vooruit. En as dit gebeur, kan julle weet, dit is die groot ek is. Dit is 'n verwysing na Jesaja 46 vers 9 en vers 10 wat sê, dink aan die dinge wat tevore was, van ouds af, dat ek God is en daar is geen ander nie. Ek is God en daar is niemand soos ek nie, wat van die begin af verkondig die einde. Nou sê ek dit vir julle voor die tyd, sodat wanneer dit gebeur, julle kan weet dat dit ek is. Ek is God, en daar's niemand soos ek nie. Van die begin af, voordat dit gebeur, verkondig ek die einde, en van die voortyd af wat nog nie gebeur het nie, wat sê my raad sal bestaan, en al wat my behaag, dit sal ek doen. Luister vanaand, die groot ek is, in Openbaring 1 vers 17 en 18, vertoon hy hom aan Johannes die geliefde apostel, en Johannes val soos 'n dooie voor sy voete, en Jesus begin met hom praat en sê, moenie vrees nie, ek is die eerste en ek is die laaste en ek is die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe en ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Wat sê dat hy nie net die God is van hier en nou nie, maar hy is die ene wat ewig lewe, wat vir ons 'n plek gaan voorberei het. Ons hoef nie te skrik vir wat aan die gang is rondom ons nie. Ons kan met 'n vaste en 'n blye vooruitsig kyk na Openbaring se vervulling, want hy wat ons roep, staan met die sleutels in sy hand, die sleutels van die doderyk. Dis hy wat die laaste woord spreek in sy kinders se lewe. Ek is die eerste, ek is die laaste, ek is die lewende.
Die vraag is vanaand, wat doen ons met hom? In Johannes 13 vers 13 sê Jesus, hy sê, julle noem my Here en Meester. Hoor mooi wat sê, julle noem my Here en Meester. Hy sê, en julle is reg, want dit is ek. Here en Meester. Meester is leermeester. Een wat onderrig gee, wat ons leer aangaande die weg wat ons moet gaan. Maar hy is meer as dit, hy is die Here. Here beteken hy is die opperbaas. Hy is die opperbesitter. Hy is die opperheer. Hy die hoogste sê. Dit help nie, ons weet al hierdie dinge. Maar ons buig nie die knie voor hom nie. In Handelinge 2 vers 36, as Petrus spreek, dan praat hy van hierdie Jesus, dan sê hy, God het hom Here en Christus gemaak. Christus beteken gesalfde, hy is die verlosser. En jy weet, baie mense, vooral by groot veldtochte, steek hulle hande in die lig en hulle neem Christus as verlosser aan. Maar die hartseer daarom verbonde is, dat daar vind geen verandering in hulle lewe plaas nie. Hulle gaan maar voort van daarof met hulle lewens, soos wat hulle tot dan geleef het. Maar die fout is, ons moenie net die Here Jesus as verlosser aanneem nie. Handelinge 2:36 sê, God het hom Here en Christus gemaak. Julle noem my Meester en Here en julle is reg, want dit is ek. Maar ons moet meer as dit doen. Daarom sê Lukas 6 vers 46, waarom noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. Nie wat die kerk sê nie. Nie wat die 12 artikels sê, of die Dordtse leerreëls, of die Heidelbergse katekismus nie. Of watter leerstelling van watter kerk ook al nie. Wat Jesus sê, wat noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. Het jy na sy bevele gekyk? Het jy na sy begeertes gekyk? Het jy na sy wil gevra? Dis waar oor die Bybel gaan, oor ek is wat ek is. Doen dan wat ek sê. Here en Meester, is hy al jou Here? Of is hy net jou Meester? Of is hy net jou Christus? Hy moet Here wees. In Johannes 20 vers 28 kom Thomas, nadat die Here hom uitnooi by die tweede verskyning na sy opstanding, sê Thomas, jy het verlede week, 8 dae gelede, het jy aan my getwyfel. En jy het gesê, as ek nie my vinger in sy wonde kan steek nie. Hier's ek, Thomas. Kom steek jou vinger in my wonde. Wat 'n openbaring. Thomas sien vir die eerste keer met wie hy te doen het. In Johannes 20 vers 28 roep hy uit en hy sê, my Here en my God. My Here en my God. Het jy al so voor hom neergebuig? My Here en my God. Kom ons buig ons hoofde en ons sluit ons oë vir gebed. Wonderlike Heer, vir baie mense is u van kindsbeen af, liewe Jesus, en u is dit waaragtig.
Maar Here, U is meer as dit. U is nie net 'n openbaring van die liefdevolle God nie. Maar U is ook die Here wat ons lewens opeis. Wat ons toewyding opeis. Wat ons gehoorsaamheid opeis. Wat vra dat ons soos Thomas tot die gevolgtrekking sal kom. Anders as wat die wêreld vandag leer en propageer. Is die tweede persoon in die Godheid. Is die Christus, is meester. Maar God die Vader het U bo alles Here gemaak. Ag Here, baie van ons en baie dae leef ons nie soos mense wat 'n Here het nie. Wil ons vanaand vra, help ons om vanaand en elke dag die knie te buig voor die groot ek is. Die Here. Help ons, Here, om te leef soos mense wat oorgegee het, wat 'n eienaar het, wat 'n baas het. Gee ons daai genade.